Goeiemôre, dit is Woensdagoggend, die 11de September 2024 en ek groet julle oude gewoonde hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Dit was interessant, die opskudding wat gemaak was met die ontdekking van die opleidingskamp daar op 'n plaas by Wit Rivier met die 95 Libiërs. En ons weet natuurlik dat die Libiërs is intussen land uit, het eintlik skotvry daarvan afgekom. En kort daarna was daar ook deur die polisie toegeslaan op 'n Phoenix Pathfinder kamp daar in Limpopo. En die harwar wat daarna gevolg het, dit het groot media belangstelling getrek en skielik het dit die aandag gefokus weg van 'n baie verdagte kamp by Wit Rivier na verregse ekstremistiese groeperinge volgens die media wat hierdie opleiding by Limpopo by die Phoenix kamp gedoen het. Nou duidelik bestaan daar verskillende maatstawwe wanneer dit kom by wie betrokke is en ek dink die toeslaan op die Phoenix kamp was 'n manier om die aandag af te lei van die Wit Rivier situasie af, om die aandag en fokus van die mense sowel as die media te swaai na klein groepering van mense wat opleiding gedoen het daar in Limpopo, maar die aandag was skielik heeltemal weg vanaf die Wit Rivier situasie. En dan praat Karel Nieuws ook natuurlik met 'n groot woede en 'n duidelike haat van die verregse ekstremiste wat opleiding doen. As ons kyk hoeveel mense betrokke was by die Kamp Phoenix opleiding, die paar manne wat daar was, dan is dit eintlik verstommend dat daar soveel van hierdie kamp gemaak was. Dat daar soveel aandag daarop gefokus was. En dit het vir ons duidelik uitgelig dat ons bitter versigtig moet wees wat ons op watter manier hanteer en hoe ons dinge benader. Opleiding is nie 'n goeie tyd nie. Maar dit is net interessant dat hier net na een kant toe gefokus word en nêrens in die hoofstroom media sal jy enige iets rondom die volgende kamp gewaar nie. Dis nou maar 'n klein videobeeldjie wat daar is, maar jy kan sien dat daar is 'n hele klomp mense in kamoufleerdrag wat staan en danspassies uitdoefen, of toi-toi, soos ons genoem word, maar die opskrif is dan ook Bootcamp 2024. Maar nêrens sal jy in die media enige iets hieroor lees of daarvan hoor nie. En ons kan kyk na 'n volgende ene, wat net so is, wat dalk net 'n klein bietjie meer gee, maar kyk gerus, hoe sit die swart soldate daar, soldate in aanhalingstekens, want dit is bloot 'n klomp manne en vroue in uniforms wat bymekaar is in 'n deel van hierdie bootcamp, soos hulle dit noem, wat gehou word. En nêrens in die media sal jy hiervan lees of hoor nie, maar dis baie duidelik op sosiale media die afgelope paar dae versprei. En dit bring ons net weer tot die besef dat daar is nie regverdige behandeling nie. Dat ons moet aanvaar dat ons is in 'n posisie van geen regte. En dat daar toenemend strenger teenoor ons mense opgetree sal word as wat daar teen radikale linkse groeperings opgetree word. Radikale groeperings
wat aktief opleiding gee en daar's baie video's wat die rondes doen van skietoefeninge deur hulle selfs veldkuns, boskuns wat hulle oefen en tog haal hierdie goed nie die hoofstroom media nie. Niemand vra daaroor nie. Ek het nog nie 'n joernalis gehoor vra wat gesê het nou wat gaan hier aan nie. Is hier nou nie 'n bietjie van 'n teenstrydigheid aan die gang nie? Want die bohaai wat gemaak word oor die sogenaamde verregse ekstremistiese opleidingskampe staan soos 'n paal bo water uit. Maar daar word niks gesê teen ver linkse ekstremiste nie, wat ook besig is met sekere vorme van voorbereiding. Ons weet van Lesofi wat vir hom 9000 man laat oplei het om die polisie in Johannesburg blykbaar te versterk, maar dit klink vir my meer soos 'n privaat mag wat hy vir homself opgebou het om dalk in 'n tyd van chaos beheer te kan neem van sekere gebiede en amper soos 'n warlord, soos daar in Haiti, waar warlords basies die strate van die stede beheer blok vir blok, area vir area. Dis asof ons afstuur na hierdie selfde tipe van situasie toe en dis asof daar mense is wat voorberei vir die ineenstorting wat inderdaad op pad is vir Suid-Afrika. Maar ons vergeet baie vinnig. Ons leer nie. Ons lewe in 'n gemaksone. Ons aanvaar dat die polisie en die weermag ons gaan beskerm. Maar as ons kyk, dan sien ons dat daar opgetree word teen klein groepie van wit mense wat hulle self beter wil bekwam in die anti-stropingsaksies, opleiding, maar dit word onmiddellik verwar met militêre opleiding. Maar wat sien ons nou hier op hierdie twee video's? Dis ook militêre opleiding. Hoekom het ek niks van die opleiding met gewere daar geplaas het nie? Is suiwer omdat YouTube dit dan sal verwyder en ons kan ook nie dit toelaat dat dit die boodskappe beïnvloed nie. Maar opleiding vind op groot skaal onder swart jeugdiges plaas sonder dat enige iemand 'n O of 'n A gelykie maak. Maar ons is die mense wat rondgaan en sê hier is niks verkeerd in die land nie. As ons net kyk na hoe daar opgetree word op die regsplatform waar moordenaars borg kry en waar vreedsame protesteerders tot 14 dae in aanhouding bly voordat hulle borg kry, dan moet ons mos begin besef dat iets is baie, baie verkeerd binne in ons land. Ek wil nie sê ons samelewing nie, want dit is nie noodwendig binne in ons samelewing nie, dit is binne in ons land 'n probleem. En daar word duidelik 'n skeidslyn getrek tussen wit en swart. En dis nie die wit mens of die wit man wat daai skeidslyn getrek het nie. Dis 'n ANC regering wat vir 30 jaar al aan bewind is. Dis hulle regstelsels, dis hulle polisiemag, dis hulle weermag wat daardie lyne trek. En waar ons duidelik kan sien die onregverdige behandeling aan die een kant en aan die ander kant is daar geen reaksie, optrede of aksies nie. Hoeveel keer het ons al gehoor hoe Malema uitlatings maak wat definitief skendings van menseregte is, maar daar is geen vervolging nie. Daar is geen aksies of optrede nie behalwe vir Afriforum wat hulle hof toe vat nie. En dan heel dikwels sê die Menseregte Kommissie dis nie haatspraak as Zuma sing van bring sy masjiengeweer nie of kill the farmer, kill the boer nie. Maar laat een van ons iets verkeerd sê, dan sal jy groot moeilikheid kry. As die K-woord gebruik word, is daar geweldige moeilikhede. Soos wat ons kort-kort oor die land sien gebeur. Maar daar is net
vervolgings of optredes wanneer rasisme aan die een kant opgemerk word. Skynbaar omdat die res, die swart bevolking, nie rasisties kan wees nie en dat net wit mense rasisties kan wees. Daardie opvatting bestaan ook. Maar dit bring vir ons by die punt waar ons moet gaan besef dat ons het nie regte nie, dat daar meer en meer op ons getrap sal word en daarom moet mense besef, hulle moet meer en meer versigtig wees en beter voorberei vir die dag wanneer chaos in hierdie land uitbreek. Want dan is daardie magte gemobiliseer en ons nie. En ons by SBB het 'n noodplan saamgestel om hierdie goed die hoof te kan bied, om ons mense so goed as moontlik te kan beskerm. Doch hoor jy medeburgers sleg praat van ons as 'n organisasie, jy word gelabel, jy word sleg gesê, jy word verkleineer, en toch weet ons, hierdie dinge kom. En die mense wat so niks wil raak sien nie, niks wil weet nie, wat so kritiese aanvalle op ons doen, is die mense wat heel eerste sterktes in die bene aangehardloop gaan kom en sê, nou moet julle help. En mense, dan is dit 'n happie te laat vir die wat nie voorbereid is nie. Ons moet toch die tekens van die tye sien. Hierdie is in Suid-Afrika. Gister het ek gepraat oor werkloosheid in Suid-Afrika, wat 'n groot bedreiging is. Ons sien dat daar selfs groeperinge is wat hulle voorberei vir die tyd wanneer dit kom. Wanneer dit gebeur, hoeveel van ons mense wil besef dat het belangrik is om 'n plan van aksie in plek te hê om jouself en jou mense te beveilig, maar ook dat jy genoeg voorraad het om daardie tydperk van geweld en anargie wat ons voorsien te kan oorleef. Want kom gaan dit kom, ongeag wie of wat dit veroorsaak, of dit 'n internasionale ineenstorting is, of dit 'n beperkte ineenstorting in Suid-Afrika is. Hy kom. Of beide. Of een, maar hy gaan kom. En hoe gereed is jy? Jy wat hierdie uitsending van my luister. En iemand was gister by my in die kantoor wat vir my sê, hy bring groete van mense af wat my ken, mense wat lede is, en na mense wat nie lede is nie. Maar hulle luister elke oggend, maar hulle sluit nie aan nie. En dis onverantwoordelik om nie betrokke te raak nie, maar wil die voordeel hê van die waarskuwings wat SBB uitgee. Wil die voordele hê van dit wat ons deel met ons lede, maar hulle wil nie betrokke raak nie. Onbetrokkenheid gaan dalk tot jou dood lei. Hierdie is 'n ernstige waarskuwing. Raak betrokke. Maak jou kondensmelk koffie dubbel so soet soos gewoonlik, want vandag gaan jy hom nodig hê. Mooi loop, ek praat môre weer met julle.